Hierdie gesprek word aan jou gebring deur Boshoek Bonsmaras. Boshoek Bonsmaras bied op die 17de Julie 'n veiling aan. Ek wou meer uitvind omtrent hierdie veiling en ook oor Boshoek Bonsmaras. Daarom het ek met André van der Heide gaan gesels om ons meer te vertel. André, dag sê. Om te begin, vertel ons eers, waar boer jy? En vertel ons ook meer oor Boshoek Bonsmaras. Goeiedag Johan en baie dankie vir die geleentheid om Boshoek Bonsmaras en Vriende se veiling wat op 17 Julie om 11:00 te Vleisentraal Warmbad Veemark plaasvind aan die luisteraars bekend te stel. En ja, voor ons oor die veiling gesels, net eers 'n paar opmerkings rondom die Bonsmara ras waarvoor ons die voorreg het om deel te wees van en wat die beesboer daar buite die gemoedsrus gee om in te belê. Die ras staan op 'n wetenskaplik begronde basis, Johan, wat oor die afgelope ongeveer 60, 70 jaar gebou is en wat voorspelbaarheid van prestasie vir die koper natuurlik aandui deur die blapwaardes. Die ras het ongeveer 130 000 geregistreerde diere sover wat ongeveer 43% van die stoetbeesindustrie in Suid-Afrika uitmaak. En dan ongeveer 60% van alle voerkraalbeeste kom van Bonsmara teelers af wat die ras se gewildheid en prestasie in die voerkrale onderstreep, Johan. Ja, Boshoek Bonsmaras en Vriende is dankbaar om die deel te wees van so 'n ras. En ja, ons as veeboere het die afgelope jaar na 18 maande deur uitdagende omstandighede met bek en klou seer geworstel. Maar as industrie sal ons ook die beproewing deur genade oorwin, soos ons tans die suksesse op die gebied ervaar. Ons weet die SA boer, beesboer is 'n geharde, vindingryke, robuuste boer en ons deins nie terug vir teëspoed en uitdagings nie en ons glo ons gaan hierdie ook met sukses oorwin. Nou ja, meer oor Boshoek Bonsmaras, Johan, ons het in 2009 as stoet geregistreer en sedertdien poog ons om die kudde elke jaar te verbeter deur goeie genetika te bekom en te gebruik van vooraanstaande stoetteelers in die land. Ons boer op die Springbokvlakte en in die Alma en Vaalwater omgewing en dus is die diere gehard en aanpasbaar in hardwater en rooiwater omstandighede. André, Boshoek Bonsmaras en Vriende bied op die 17de Julie 'n veiling aan. Vertel ons 'n bietjie meer omtrent hierdie veiling. Ons vriende wat vanjaar die podium saam met ons deel is AG Bonsmaras, op George Bonsmaras, Tinus Marits Bonsmaras, Chappies Bonsmaras, Willand Boerdery, Langkloof Bonsmaras en Adaja Boerdery. Ons is baie dankbaar vir sulke vriende en ons beplan om die praktyk natuurlik in die toekoms voort te sit en uit te bou, want dit werk vir ons en dit werk vir ons vriende. Nie in terme van die monetêre nie, maar in terme van die vriendskap en die liefde wat ons vir die ras deel. André, hoeveel diere gaan onder die hamer kom tydens hierdie veiling? Nou ons aanbod vanjaar, Johan, beloop weer in die omgewing van so 30 hard geselekteerde SP geregistreerde bulle en ongeveer 25 streng uitgesoekte jong vroulike stoetdiere van beide Boshoek sowel as van ons vriende, en natuurlik is alle diere teen bek en klou ingeënt en kom uit ingeënte kuddes ook natuurlik. Nou, soos jy weet, Johan, gaan by verre die meeste Bonsmara bulle na kommersiële teelers en by ons is dit geen uitsondering nie en daarom speel die kommersiële teeler die deurslaggewende rol op elke suksesvolle Bonsmara veiling waaroor ons baie dankbaar is en ons ag ons kommersiële teelers as ons vennote in die industrie. So dan Johan, Boshoek Bonsmara en Vriende se veiling op 17 Julie 2026, 11:00, Warmbad Veemark, saam met Karel Chalmers, ons vleisentraal vennoot. Kom kuier vir ons die dag en kom ons laat herleef ons mooi bedryf en kom uit die ellende en effek van die bek en klou pandemie. En ja, Johan, daar sal ook ongeveer 120 pragtige uitsoek Bonsmara vroulike diere wees wat deel vorm van die aanbod. André, waar kan kopers voor die tyd meer inligting bekom? Navraag kan gerig word aan Jannie Senekal by 082 899 5047 of Karel Chalmers by 082 896 9586 of besoek ons webblad by boshoek.co.za en ons waardeer die geleentheid, Johan, en ons hoop en glo ons gaan die mense daar sien om sommer net lekker te kuier. Ons waardeer. En dit is dan André van der Heide van Boshoek Bonsmaras en vriende wat met ons gesels het oor die veiling wat op die 17de Julie plaasvind.